by kwartaal 2 PSB leerpapiere Juffrou Appelgrein. Die eerste onderwerp waarna ons gaan kyk is tydsbestuur. Ons gaan dit bespreek en verduidelik, dan gaan ons nou afbeweeg. Wat is tydsbestuur? Dit is die proses van beplanning van die hoeveelheid tyd wat jy aan 'n aktiwiteit gaan bestee. Onthou, hierdie is belangrik, die proses van beplanning van die hoeveelheid tyd wat jy aan 'n aktiwiteit gaan bestee. Die vermoë om verskillende prioriteite te identifiseer en te besluit wanneer om dit te doen, hoeveel tyd nodig is vir elke taak. Identifisering van prioriteite en wanneer dit gedoen moet word. Hoe kan ek my werk organiseer? Gebruik 'n dagboek, 'n jaarbeplanning of 'n dagbeplanner. Dagboek moet elke dag nagegaan word om te sien watter aktiwiteite gedoen moet word. Pak die korrekte boeke in, hê altyd jou dagboek byderhand. Ek weet julle gebruik nie sommer dagboeke nie. Hier is maar net 'n voorbeeld wat ons in PSB gee. Werk uit hoeveel tyd jy nodig het vir elke taak. Werk die prioriteite uit. Besluit hoe lank jy aan elke taak gaan spandeer. Onthou, 'n taak is nie altyd 'n taak, 'n vak by 'n skool nie. Dit kan byvoorbeeld wees soos skottelgoed was, huis skoonmaak, boeke oortrek, help jou klein sussie, klein boetie met leerwerk, maak jou eie opsommings. Moenie probeer om alles gelyktydig te doen nie. Stel vir jou mini-doelwitte. Sê vir jouself, ek gaan vir 'n halfuur leer en dan gaan ek 'n rukkie buite loop. En dan gaan ek weer 'n halfuur leer en 'n rukkie buite loop. Die volgende onderwerp waarna ons nou gaan kyk is seksuele gedrag en seksuele gesondheid. Ons gaan dit bespreek, ons gaan verstaan en ons gaan dit verduidelik, die risikofaktore wat daartoe lei tot ongesonde seksuele gedrag. Bespreek ongewenste swangerskappe en ook HIV en vigs. Ongesonde seksuele gedrag het te doen met om seks te hê wanneer jy te jonk is. Nie gereed vir toewyding wat seks bring nie, met ander woorde, jy is nie gereed vir 'n babietjie na die tyd nie. Om onbeskermde seks te hê, as ons praat van onbeskermde seks, praat ons van seks sonder enige veiligheid van kondome of wat ook al. Om seks met die verkeerde redes te hê, om gedwing word om seks te hê, moles, seksuele aanranding en dan toevallige seks. Daar's nog eene wat bydra om meer as een seksmaat te hê. Faktore wat seksuele gedrag beïnvloed, individuele faktore, dit verwys na jou as persoon toe, individueel is een. Dit kan daartoe bydra as jy lae selfbeeld het, jy voel jy moet inpas by vriende, groepsdruk, nie verbind tot skoolwerk nie, geen visie vir die toekoms, depressief of bipolêr, betrokke by drank, dwelms, rook van sigarette, die geskiedenis van seksuele misbruik en dan sexting. Dien van familiefaktore. Familiefaktore wat kan bydra tot 'n negatiewe seksuele omgang, swak kommunikasie tussen ouers en kinders, familie wat jou nie ondersteun nie, en ouers neem deel aan riskante gedrag. Met ander woorde, jy het 'n volwassene in jou lewe nodig, met wie jy oop en eerlik kan wees en om oor sulke dinge te praat. Wat nie doekies omdraai nie. Omgewingsfaktore wat bydra is 'n negatiewe skoolomgewing, negatiewe verhoudings met volwassene in die gemeenskap, byvoorbeeld 'n arm buurt of soos wat ek nou vir jou gesê het. As jy in 'n negatiewe skool is, leer jou skool nie van gesonde en ongesonde seks nie. Hulle praat nie daaroor nie, dis iets wat hulle onder die mat instoot en glad nie daaroor praat nie. En julle op daai ouderdom het nodig om daaroor te praat en kan met eerlikheid met enige onderwyser by Magalies daaroor kom praat. Die gevolge van ongesonde seksuele gedrag lei tot tienerswangerskappe. En as jy die effekte onderwys kry, die goeie werksgeleenthede, goeie vriende en verhoudings met jou gesin, dan is jy op die regte pad. Maar sodra jy op iets gaan wat jy nie veilig voel nie, wat jy voel jy kan nie sê nee nie, wat jy voel jy is nie reg daarvoor nie, so aan, kom praat asseblief met my of met enige iemand anders. Seksuele oordraagbare infeksies, SOI's, soos wat julle dit ken, is infeksies wat versprei word van persoon tot persoon wat seksueel aktief is. Dit kan ernstig skade of selfs tot die dood lei. Ons gaan kyk na bakterieë, virusse en protozoa. Die een waarna ons hierna kyk is HIV. HIV vigs, sodra HIV die liggaam binnendring, val dit die immuunstelsel aan teen liggaampiese soldate wat in die liggaam wat infeksies beveg.
Jou immuunstelsel word swak en kan nie infeksies beveg nie. HIV verander na vigs. Nou neem asseblief kennis, die eerste simptome wat jy het is HIV, menslike immuunvirus. Dit verander na vigs, verworwe immuniteit gebrek sindroom. Dit word oorgedra na direkte kontak met bloed, semen, vaginale vloeistowwe, borsmelk en om naalde te gebruik wat deel. Enige liggaamsvloeistowwe hierso. Enige liggaamsvloeistowwe, selfs spoeg, kan bydra. Al moet jy 'n groot hoeveelheid inneem, dit kan ook daartoe bydra. Strategie vir die hantering van ongesonde seksuele gedrag, onthouing, vertraag seks tot jy emosioneel en fisies gereed is, sê nee, ek is nie gereed nie. Kyk na die nagevolge, korrekte en konsekwente gebruik van kondome, onthou kondome is nie daarmee te speel nie, dit is vir voorsorgmaatreëls. Respek vir mekaar en die keuses wat hulle uitmaak. Ons is in 'n groep, in 'n gemeenskap, wat ons nie mekaar gaan sleg sê as hulle nie aktief is nie, ons gaan nie mekaar sleg sê as hulle wel aktief is nie, dit het niks met ons uit te waai nie. Ons is net daar om ons vriende te ondersteun deur die slegte tyd waarna hulle gaan, of die goeie tyd waardeur hulle gaan. Die gevolge en implikasies van tienerswangerskap, die koste van 'n baba om groot te maak is baie duur en hoog, maatskaplike toelae dek nie alle kostes vir babas nie. Dit is 'n groot finansiële probleem, ek dink nie julle verstaan hoe duur is dit eintlik om doeke en melk en klere en behuising en kos en allerlei sulke dinge te koop nie. Jy kan dalk sê, juffrou, ek gaan 'n werkie kry, dit gaan nog steeds nie genoeg wees nie. Onthou, it takes two to tango wat ons in die klas sê. Dis nie net die ma of net die pa se verantwoordelikheid nie. Dit is veral nie die ouma of die oupa se verantwoordelikheid nie, want hulle het nie die daad gedoen nie. Dis 'n emosionele probleem op julle beide, verwaarlosing, lae opvoedkundige vlak. 'n Tienerma mag onderhoudgeld van die pa eis, maar dit kan lei tot hofaksies.